materie en materialen, die atoom. Begin eerst met atoommodellen. Je kan maar net hier die 5 personen van leer. Baie kortliks, alsjeblieft gaan lees dit in die handboek, want het is baie meer volledig. Dalton het gesê dat alles bestaan uit klein deelkies, atome. Thomson se rosinkiekoekmodel is dat jy massa positieve lading het en daarbinnen is negatieve ladings, die elektrone ingebed. Rutherford het besef dat daar in die middel is al die positieve lading geconcentreerd in een kern en dan daarom een wolk van elektrone. Chadwick het die neutron uitgevind en dus gesê dat daar protone en neutrone in die kern is en dan het Bohr vir ons baie meer gaan vertel oor die rangskikking van die elektrone daarom in energievlakke en dit kan jy alles gaan lees daar. Die atoomstruktuur, en dit is voorkennis, jy het dit eindelijk verlede jaar gedoen, om hierdie te kan teken. Goed, een fluoratoom het ons nodig, om dan op die periodieke tabel, kan jy nou alles gaan kyk. By ons periodieke tabel staan die atoomgetal bo, en die massagetal onder, maar jou internationale skryfwyse moet jy asseblief die XZA methode gebruik. X is dan my symbool, Z is my atoomgetal, en A is my massagetal of atoommassa. Nou kan ek alles teken. Omdat dit een fluoratoom is, impliseer atoom, daar is nie een lading nie, dis die aantal protone is gelijk aan die aantal elektrone. Ek kan hier sien dat daar dus 9 protone daar is. Daai dui vir my protone plus neutrone aan, so bloot deur te sê 19 min 9, kry ek dat daar 10 neutrone is met een lading van 0. Omdat dit een atoom is, is daar 9 protone as ook 9 elektrone wat ek dan in die energievlakke kan gaan aandui. My eerste energievlak kan een maximum van 2 elektrone hê. Daarna kan my volgende vlak 8 hê. So, daar is 9 elektrone, 2 is reeds in die eerste hoofenergievlak, dus het ek nog 7 dan in die tweede hoofenergievlak. Protone en neutrone word ook saam nukleone genoem. Goed. Dan gaan ek vir jou ioonstruktuur aandui. So sê nou ek wil die suurstof ioon dan nou gaan teken. Ioon impliseer dat die protone is nie gelijk aan die elektrone nie. En omdat hy een lading het van 2 minus, beteken dit hy 2 meer elektrone as protone. Hy het dus 2 elektrone opgeneem. Hy het nog steeds 8 protone. Dit kan protongetal kan nooit verander nie, want dan verander hy die element. Maar nou het hy 10 elektrone. En daarom het ek weer vir jou hier so, in jou eerste vlak kan daar net 2 wees. Ek het weer eens 8 protone, wat ek hier sien, en dan 18 min 8 is my 10 neutrone. En dan het ek 8 plus 2 elektrone. Hier kan net 2 ingaan, en dan die rest, die ander 8 sal daar gaan. Ek het daar net 'n ander kleur gemaakt, want dit is wat opgeneem is. So met ander woorde, 'n ioon, sy hoogste energievlak, sal altyd volledig gevul wees. Dan die lithium-ioon. Ons gaan kyk na hom. Lithium het 'n protongetal van 3, massagetal 7, dit beteken 4 neutrone. Goed, nou maak hy, is weer eens 'n ioon, so protone is nie gelyk aan elektrone nie. Hy het, maak 'n ioon van plus. Dit beteken hy het 1 meer proton as elektron. Nou, hy het altyd 3 protone, so daarom het hy net 2 elektrone. En onthou, dit is nie omdat hy 'n proton opgeneem het nie, dit kan nie gebeur nie, hy het 'n elektron afgegee. So, daarom het hy net 2 elektrone, en kan jy nou sien, sy hoogste energievlak, wat energievlak 1 is, is volledig gevul. Hy het dus elektron, edelgasstruktuur. Dan isotope. Dit is waar jy sien dat die atoomgetal bly konstant in 'n element, dit moet so wees, maar sy massagetal kan verander omdat sy aantal neutrone kan verander. Waterstof het met ander woorde, het 3 soorte isotope. Het altyd 1 proton, hierdie isotoop het geen neutron nie, baie lig. Met ander woorde, die massa is baie klein hierso. Deuterium het 1 proton en 1 neutron en hierdie een het 1 proton en 2 neutrone. Goed, en dan het die werklike massa van 'n proton en 'n neutron is 1.7 maal 10 tot die mag min 27 kg, dis die werklike massa. Die relatiewe massa wat met 'n klein r'tjie aangedui word is gelukkig dan nou net 1 u.
waar I staan vir atoommassa eenheid. En dan die elektronse massa is 1/1840ste daarvan, wat ontsettend lig is. So protone en neutrone bepaal die massa van 'n atoom. En dan die elektrone het bepaal niks met die massa te doen nie, maar dit is die volume van die atoom. En dan laastens kan die deursnit van 'n atoom bepaal word. Nou deursnit is nou van hier tot daar. Nou hierdie elektrone is heeltyd besig om te beweeg. So dit is baie moeilik om dit so te meet. Met ander woorde, as mens daarom van een kern na 'n ander kern wat stil staan, sal dit dan nou gemeet word om die deursnit te kan bepaal van 'n atoom. Die SI eenheid daarvan is dan 'n Armstrong. Dis al net hierdie uithaal met 'n kolletjie op. Goed. En 1 Armstrong is 1 maal 10 tot die mag min 10 meter, wat daai klein hoeveelheid is. Dit is waarin dit dan nou gemeet word. Dankie.